met die krag van God kan ek voor 'n reus gaan staan. Met die krag van God kan ek langs 'n leeu gaan slaap. Met die krag van God sal ek met my vyand praat. Ek is sterk met die krag van God. Goeiedag geliefdes, ek wil baie graag hierdie week saam met julle kuier rondom die woord en die krag van God. Ons as sy kinders kan oor so baie dinge sê dat ons dit doen met die krag van God. Maar wat beteken dit regtig? So hierdie week net so 'n paar paar waarhede uit die woord uit wat ek met julle wil deel oor met die krag van God. Die eerste is natuurlik uit Psalm 18 en ek lees hier van vers 26 af. U betoon u getrou teenoor die getroue, opreg teenoor die opregte, rein teenoor die reine, maar u verwerp die huigelaar. U red die verdrukte volk, u verneder die trotses. U Here, laat my lamp helder skyn, my God gee lig as dit donker is om my. Met u hulp loop ek 'n oormagstorm, met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie. Wat God doen is volmaak, wat die Here sê is suiwer. Dawid is bekend daarvoor dat hy groot en kragtige dinge kon gedoen het en ons almal weet hoekom hy vir Goliat kon verslaan het. Dit was met die Here. Hy sê wanneer Goliat spot, dan sê hy maar hy kom na hom toe. Hy kom om hom toe om te veg in die naam van die Here. En die mens neem sommer so aan dat as 'n mens dan nou in die Here is, dat jy verskriklike groot goed kan regkry. Dawid sê dit ook hier so, hy sê met u hulp loop ek 'n oormagstorm, met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie. So asof hy oor 'n stadsmuur kan spring. En dit is so. Met sy God by hom het Dawid kragtige dade gedoen. Maar ons moet onthou dat hierdie 'n gedig is. Hierdie is 'n gedig wat geskryf is waarin Dawid iets baie spesifiek wil oordra. Weet, tipies aan 'n gedig het dit goed soos beeldspraak en allerhande stylfigure, en hierso is hiperbolies geskryf om nou die geleerde woord te gebruik. En al wat dit beteken is hy vergroot sodat mense 'n idee kan kry van wat hy eintlik wil sê. Dawid gaan nie een oggend opstaan in 'n stadsmuur op 'n stadsmuur afhardloop en daarbo oorspring nie. Hy gaan nie een oggend opstaan en sommer net 'n oormagstorm loop nie. Maar wat hy wil sê is sy God gee hom die krag, die om die moed te hê, om leeue moed te hê om enige situasie in die oë te staar en te hanteer en te oorwin. En as jy mooi gaan lees, dan hoor jy, hierdie psalm gaan toe nie oor Dawid nie. Dit gaan nie daaroor dat wat Dawid kan regkry nie, dit gaan oor die grootheid van God. Dit gaan oor die wonderlikheid van iemand wat sy vertroue stel in God en wat die gevolge daarvan is. Die dank, die lof, die eer, die krag, is kom heeltyd terug na God toe. Weet net so, kan 'n psalm soos psalm 90 baie keer gebruik word en gesê, want daar, gaan lees dit gerus, praat hy van somme op leeus en op adders trap. En mense is baie lief om dit aan te haal, maar ek sien niemand op leeus en op adders trap nie. Inherent het ons verstaan dat dit nie gaan daaroor dat ons allerhande snaakse goed in hierdie wêreld kan regkry nie. Maar met die krag van God het ons die moed van 'n leeu, die moed van die leeu van die stam uit die stam van Juda om te doen wat ook al op ons pad kom as gevolg van ons vertroue op God. Ons moet geen fout maak nie, die wêreld moet geen fout maak nie. Aan ons Christus Jesus behoort alle mag. En in hom stap ons met leeue moed die pad van oorwinning deur elke situasie in hierdie lewe. Mag dit wees hoe jy deur die lewe stap met die krag van God. Shalom. Met die krag van God kan ek deur die storm slaap. Met die krag van God doen ek reg al.
alles ek kwaad, met die krag van God. Het ek lief as jy my haat, ek is sterk, met die krag van God. So ek sing halleluja, want ek sterker in die krag van God. En ek sing halleluja, want ek sterker in die krag van God. As ek neerval op my knieën, word ek vol, ek is sterk, met die kracht van God. Soos Daniel, wat voor die koning staan, soos Joshua, wat die vijande verslaan, soos Abraham, wat de vreemde land in gaan, wil ek leef met die kracht van God. So ek sing halleluja, want ek sterker in die kracht van God. En ek sing halleluja, want ek sterker in die kracht van God. As ek neerval op my knieën, word ek vol, ek is sterk, met die kracht.